Goeiedag allemaal, het is weer vir my voorreg om vandag saam met julle te kuier hier op ons groepje Hart tot Hart en baie baie dankie vir julle deelname, julle gebede, julle liefde, julle ondersteuning en julle bystand en wat julle ook al doen met die boodskappe die wereld in te stuur. Het word oprecht waardeer en ek dink ons staan op die voorhand van een wonderlike deurbraak in almal se geestelike lewe, hulle wat die woord van die Here aanvaar en die woord van die Here ontvang met die liefde van die Vader. Het is vir my altyd lekker om saam met julle te wees en ek glo ook vandag dat die Here met ons gaan praat op 'n unieke manier en ek vertrou dat die Here se gees saam met sy woord sal werk, want die gees van die Here en die woord van God is een en dit is my wonderlik om die woord van die Here in en onder die salwing van die Heilige Gees aan julle te bedien. Ons het 'n gebedsversoek vandag vir 'n ou babietjie, Vihana Curry, wat baie, baie, baie siek is, hemangioma siekte. Ek het foto's van die ou lieflingkindjie gesien en ons wil die Here vandag vra om daar die ou babietjie aan te raak. Die specialist het alles bevestig dat die kindjie so siek is en het is glad nie aangenaam om my ou babietjie so siek te sien nie, maar kom ons bid vandag allemaal saam vir die kind en ons bid ook vir elkeen op hart tot hart dat die genade van die Here nie sal opdroog in elkeen van ons lewens nie en ons eer die Here daarvoor. Ek is bevoorreg om elke dag saam jou te wees en ek waardeer elkeen van julle se ondersteuning en ek weet julle ondersteuning is gebed en die feit dat julle die boodskappe aanstuur die wêreld in is vir my wonderlike saak. Maar kom ons bid en ons praat met die Here oor Vianney en vra die Here om hierdie kind aan te raak, waar sy ook al is. Ek kan nie eens onthou waar die ou babietjie is nie, maar kom ons tree in vir hierdie kind. Ons tree in vir elke ander probleem hier op hart tot hart, elke mens wat 'n probleem het, dat die hand van die Here op elkeen van ons sal rus, en dat die gees van die Here 'n wonderwerk sal doen in daai kind se lewe. Ook in almal wat 'n behoefte het na die Here, 'n verlang het na die Here, 'n saak het om met die Here uit te maak, dat die Here werklik waar naby ons sal wees, ook in hierdie tye van benoudheid waarin ons lewe. Maar kom ons bid saam en praat met die Almagtige Vader. Baie, baie dankie dat ons vandag weer eens na U toe kan kom in die naam van Jesus. Here, want daar is geen God soos U nie. Ons dankie vandag vir U, o Vader, wat U Seun gestuur het, dat ons deur Hom met U versoen kan wees. En in daardie versoening is ons ook seuns en dogters van Almagtige God. Ek wil bid vandag, Here, dat U Gees kragdadig in elke man en vrou, seun en dogter se lewe sal werk. Vader, want die woord van die Here leer my, U werk in ons en deur ons na U welbehaag. En Here, ek weet die werk wat U begin het in ons lewens sal U volëindig tot op die dag van Christus en ek prys U daarvoor in Jesus naam. Here, ons sal vandag bid vir hierdie pragtige ou babietjie Vianney Curry. Here, dat God daardie liggaampie sal aanraak en dat die Here 'n wonderwerk sal doen tot eer van U naam. Daai kind verdien nie om siek te wees nie. Daai kind verdien dit nie, Here. Dis 'n engeltjie van die Almagtige God. U woord sê, Jesus het gesê, aan sulkes behoort die koninkryk van God. En ons bid, laat U koninkryk kom, U wil geskied, in Jesus naam, en ons prys U daarvoor. Here, staan die ouers by van daardie kindjie. Help hulle om vas te hou in die geloof, dat God by magte is, om die onmoontlike te doen. Ons bid ook vir die hele groepie hart tot hart, en elkeen wat na ons luister, dat die gees van die Here, Here, oor elkeen sal vaardig word. Ons sal toevou en omvou met die krag van bo in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Kinders van God, baie dankie. My naam is Pieter van Wyk. Dit is my voorreg om vandag saam met jou te kuier hier in Hart tot Hart. Ons het dringend 'n manifestasie van God nodig in hierdie wêreld. 'N sigbare manifestasie. Ek hoor baie mense roep en bid, ag, as die Here maar net hier was.
as die Here, maar net die was, as Jesus, maar net op die aarde was. Ek wil nou vandag na jou toe kom en vir jou sê, hy is op die aarde. Hy is hier. Hy is waar twee of drie in sy naam vergader. Daar is die Here. Hy is nie ver van ons af nie. Hy is met ons. Hy is by ons. Hy is in ons. Hy werk deur ons. En ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, ek en jy moet vandag verstaan dat God is een God van wonders. En ek en jy moet net die beperking van hom afhaal en die woord wat uit sy mond uitgaan, glo en doen wat sy woord vir ons sê om te doen. Jesus is hier. Hy is om ons. Hy is in ons. En hy is absoluut in ons teenwoordigheid 24/7. En daarom wil ek vandag na jou toe kom met 'n kort boodskap en vandag vir jou sê, en ek weet dat daar is mense op hierdie groep wat werklik God nodig het. Hulle weet van ander mense wat God nodig het. En as daar 'n tyd is in die geskiedenis van die mens, is het juist vandag dat Jesus weer ons sal gebruik soos sy Vader hom gebruik het om die behoefte van die mens aan te spreek. Verskoning. Ek het vir julle gesê dat die Heilige Gees werk saam met die wat 'n verwagting het in die vervulling van die beloftes van God in hulle lewe. Daar is hoeveel beloftes in die woord van die Here, in die ou en in die nuwe verbond, maar vernaam in die nuwe verbond, wat ons deel is. Ek en jy moet net 'n verwagting hê dat daardie beloftes in ons lewe vervul sal word. Want die Gees werk waar daar 'n verwagting is in die vervulling van die beloftes van God. Ons het dit duidelik gesien in Lukas 2 vers 25. En ek lees net twee verse saam met jou nou. Hy sê, en daar was 'n man in Jerusalem met die naam van Simeon. En hierdie man was regverdig en vroom en het die vertroosting van Israel verwag en die Heilige Gees was op hom. Tussen al die Jode in Israel, tussen al die manne en die vroue, was die Gees van die Here op hierdie man, omdat hy die belofte van die openbaarmaking van die vertroosting van Israel verwag het. En dit is die Messias, Jesus Christus. Daar was nog 'n vrou, Anna, 84 jaar oud, 'n weduwee. Sy het ook die Gees van die Here op haar gehad, want sy het God dag en nag in die tempel gedien. En sy het ook verwag dat God Christus sal openbaar. En ek sê vandag vir jou met die liefde van God in my hart, waar daar 'n verwagting is, sal die vrug en die manifestasie van die woord van God gesien word. Ons as die volk van die Here, as die kinders van God, moet 100% op God vertrou dat sy woord die waarheid is. En ek wil dit altyd sê en ek moet dit altyd sê, ek en jy moet een word met die woord van God. Een word. Absoluut een word. As die Bybel sê blou, dan is dit blou. As die Bybel sê loop, dan loop ons. As die Bybel sê knie toe, dan gaan ons knie toe. As die Bybel sê hef op die hande, dan doen ons dit. As die Bybel sê wees bly in die Here, dan is ons bly in die Here. Ons moet net leer dat elke woord van God is die waarheid. Ons moet dit aanvaar. Ons moenie twyfel in die beloftes van die Here nie. Ons moenie. Daar is 'n saak wat ek vandag met jou wil praat. En ek het al vir myself baie gevra, wat keer 'n mens telke male
om in die volheid van die Here te leef? Wat keer mij? Wat verhinder mij om God te vertrouwen vir môre, vir vanavond, vir wonderwerk, vir uitkomst, vir seëning, vir salwing, vir krachtige werking in deur ons levens? En ek wil het vandag sê, God is een actieve God. Hij is actief betrokken in ek en jou se lewe. Ons moet nooit denk dat God passief sit en wacht nie. Hij wacht vir niks. Hij werk in ons lewe, hij werk deur ons lewe. Hij is 100% aan ons kant. 100% aan ons kant. En ek en jy moet het net begin aanvaar, 100%, dat God werk deur ons, en hy wil deur ons werk, en hy wil aan ons sy wonderwerke toon. En ek wil weer die definitie van wonderwerke net weer verfris in jou geheue. En ek wil vir jou sê dat die wonderwerk is waar net God kan ingryp. As ek iets kan doen, is dit nie 'n wonderwerk nie. Dan het ek die vermoë wat God my gegee gebruik om iets te doen. Maar wanneer ek niks meer kan doen nie, dan kom die wonderwerk deur. En ons leef in 'n tyd waar ons so afhanklik is van die almagtige God. So verskriklik afhanklik is van die almagtige God. Wel, ek is afhanklik van hom vir elke dag van my lewe. Elke dag is ek afhanklik van die Here. Ek leef in genade. Ek tree op met die wete dat ek leef in 'n tyd van genade. En ek wil hê jy moet vandag weet dat God wil saam met jou werk. En hy gaan nie ophou werk in jou of in my lewe nie. Dis nie wie hy is nie. En hy gee ook nie op jou nie. Nooit nie. Ons word moeg. Ons hou op, maar nie God nie. Maar ek het myself die vraag baie al gevra. Wat verhinder God om so kragdadig in ons lewe te werk, soos ons hoor dat hy in ander mense se lewens werk? Wat is die probleem? Hoekom sukkel ons partykeer so om 'n deurbraak te kry, as ek dit so mag uitdruk? Wel, ek wil vandag 'n skrif lees en ek wil hê jy moet nou mooi luister wat ek lees. Die Bybel kom tot ons en hy spreek uit die mond van God, kom die woorde van God wat deur Jesaja op papier vasgelê is. Die Bybel sê in Jesaja 43:18, dink nie aan die vorige dinge nie en slaan geen ag op wat vroeër gebeur het nie. Kom, ek stop net daar. Ons neerlaag van ons verlede verhinder ons om die toekoms met volle geloof tegemoet te gaan. Ons neerlaag, ons foute wat ons gemaak het, ons besluite wat ons geneem het, ons probeer sla wat ons gehad het om vir mense te bid en om te gee en lief te hê en al die dinge wat ons al gedoen het en nie gewerk het nie. Dis die dinge wat ons keer om met volle geloofsversekerheid die toekoms tegemoet te gaan. Baie mense is te bang om God weer te vertrou. En ek wil die woord weer gebruik, want ons het al soveel keer misgevat en probeer, dan werk dit nie. En dan bly Satan vir ons spreek en sê, God bestaan nie, sy woord is die waarheid nie, jy is useless, jy kan nie vir die Here iets doen nie, jy is nie belangrik nie, en dan preek hy vir jou al hierdie negatiewe dinge. En ek voel in my hart, ek moet dit vanavond met jou deel. En nou kom God tot my en jou en hy sê, dink nie aan die vorige dinge nie. En jy weet, elke keer as ek hierdie ding lees, en ek het dit al baie gelees in my lewe, dan dink ek aan Josia. Josia het 'n aai gehad. Josia
het een ei gehad in sy lewe. Hy het nooit gedink dat daar een ei sal wees nie. Nooit nie. Maar weens die feit dat daar sonde in die laar was, en God nie saam met sonde werk nie, toe hulle ei aanval, en wat hulle het gedink, ei is klein, sê so groot soos die rug in die, ei is, chop chop, sort ons om uit, ons wen om, ons gaan naar die volgende stad toe. Maar omdat daar sonde in die laar was, het hulle ei verloor. Ei het hulle oorwin. En dit was vir Josua een verschrikkelijke skande. Hy het in sak en as gaan lee en hy het gemurmureer en hy het gesê, my Here, eet my beloof, elke plek waar ek my voetsool opzet, dit sal ek vir, ek sal nooit verloor nie, eers met my en hy het aangehou die beloftes van die Here in herinnering roep en ons ken nou die geschiedenis. En die Here het met hom gepraat en sê, wat sit jy man? Verwijder die ongerechtigheid uit jou leven uit en dan gaan ek vir jou oorwinning gee. Want dis die waar ek op wil focus nie. Ek wil focus op die feit dat Josua ook al mismoedig was. Die feit dat hy ook al probeer het en het nie gewerk het nie. En daarna het God vir hom bemoedig en met diezelfde soldaten, met diezelfde volk, met diezelfde wapens, met diezelfde geloof, met diezelfde waarhede, het hy weer aangeval en het een machtige oorwinning behaal. Een machtige oorwinning. En nou kom die Here vandag na my en jou toe en sê, moet nie dink aan jou mislukkings van die verlede nie. Jou probeer sla. Jou dinge wat jy probeer het nie gewerk nie. Concentreer van vandag af op die toekomst. Dink nie aan die vorige dinge en slaan geen ag op wat vroeger gebeur het nie. Ek gaan iets niets maak. Nou sal het uitspreid. Sal julle dit nie merk nie? Ja, ek maak een pad in die woestijn, riviere in die wildernis. Riviere in die wildernis. As ek en jy net wil moed skep vandag, en sê, Here, ek gaan al die eis in my lewe achterlos, en ek sta nou op in die naam van die Here, en ek gaan hier die ei aanval, juist dit wat het in my laat struikelen, gaan my grootste getuienis word, gaan my grootste oorwinning wees, gaan my grootste deurbraak wees, al wat ek moet doen is moet vergeet, die apostel Paulus skryf ook, en hy sê vir ons, en ek weet hoekom hy dit geskryf het, maar hy sê in Filippense 3 vers 14, hy sê maar een ding, ek vergeet die dinge wat achter is, en strak my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prijs te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. En as ek en jy in hierdie dag en tyd regtig waar suksesvol wil wees, dan moet ons ook vergeet en nie dink aan die vorige dinge nie. Ons moet vorentoe beweeg, nie agteruit nie. Ons moet onsself uitstrek na vorentoe. Daai ei, moet nie bang wees om ei weer aan te val nie. Moet nie bang wees om diezelfde ding wat jy probeer het, weer te gaan probeer nie. Want jou vrees om het weer te doen, stop die arm van die Here in jou leven. Want nou bekyk jy ei met ongeloof. En die Here het vir Josua eindelijk bestraf. Van hom gesê, Josua, dis nie jy nie. Dis nie jy nie. Ek gaan jou wys wie die oorsaak. En dan oorwin. Staan op en oorwin. Staan op en oorwin. En ek kom na jou toe vandag. En ek sê vir jou, kind van God, staan op en oorwin. En nou kom Filippense 3 vers 15 en hy sê, laat ons allemaal dan wat volmaak is, so gesind wees. Hoe gesind wees, Paulus? Kom ons jaag die doel na om die prijs te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Dis wat hy hier bedoel. Ons moet so gesind wees. Ons moet vergeet wat achter is. En ek weet wat sê Psalm 103. Psalm 103 sê, loof die Here oor my siel en vergeet geen van sy weldade nie. Maar dis nie waarvan Paulus hier praat nie. Hy praat nie hier van die weldade wat ons moet vergeet nie. Hy praat van ander dinge, die vervolging, die swaar kry, die vergeet het.
en gaan vir jou oorwinning. Gaan voluit, lichaam van die Here, gaan voluit vir jou oorwinning. Staan in die geloof. En daarom kom ik naar jou toe vandaag. En Paulus sê, laat ons allemaal van volmaak so gesind wees. En als jullie anders gesind is, zal God het aan jullie openbaar. En misschien is het nou vandaag die tijd waar die Here hier die zaak openbaar. Dat ons niet meer gesind is om die doel na te jagen. Ons roeping in die Here na te jaag. Want ons het nou ons al beloftes gevat en daarop gestaan en geglo en geglo en dan gebeur daar niks. En ek weet, daar's duisende wat naar mij luister en duisende het al hierdie ervaring gehad. Ek het geglo en geglo en Pieter van Wyk, weet je wat, dit wat jy preek werk nie vir my nie, man. Want ek probeer het en dan misluk ek. Wil ek wel vandag vir jou sê, dis nie jy nie. Dis nie jy nie. Al wat jy moet doen, is staan op en val die aai in jou leven weer aan en dink hieraan dat God iets niets vir jou gaan doen. En hou aan, staan op in die geloof, skud die negativiteit af, skud die selfbejammering af, skud al die dinge af wat jou verhoed om in die volle geloof van die Here te staan en te sê, Here, nou gaan ek vorentoe toe. En dit gaan gebeur, omdat ek ten volle oortuig is dat God, wat een goeie werk in ons begin het, hy sal het volëindig tot op die dag van Christus. Kom ek en jy vertrou die Here opnuut met een verwachting, want ek glo met my hele hart, dat die Heilige Gees werk saam met die man en die vrou, wat een verwachting het op die vervulling en die beloftes van God in hulle lewe. Een absolute verwachting het. En dan moet ons ook doen wat ons nou die aand geleer het. Bepeins die woord. Laat die woorde van Christus ryklik in julle woon. Wandel nou gezet volgens die woord. En ek weet, God se oorwinning is groot in ons levens. Mag vandag se boodskap jou motiveer om nie weer om te kyk nie. Maar kyk vorentoe. Van daarvoor is jou oorwinning. God het ons nie, luister mooi, God het ons nie beplan om in hierdie tyd te leef, waarin ons vandag lewe, om ten gronde te gaan nie. God het nog nooit beplan, dat sy kerk, sy lichaam, sy kinders, moet ondergaan nie. Dis nie Godse plan vir my en vir jou nie. Daar die plan word deur die geloof gevoed, vanuit die woord van die Here, die beloftes van God, wat in ons ore ingaan, wat geloof skep. Mag die Here ek en jou help, om gister sy aai aan te val, en oorwinning te behaal. Dit wat jou ondergekry het, staan op my, staan op, challenge het weer, gaan vir het, hou aan, totdat jy die deurbraak kry. Want Lukas 18 leer my, dat ons nie moedeloos moet word nie. Vader, baie dankie vir vandag. Baie dankie, Here, dat ons kan hoor, God gaan iets niets doen. God gaan iets groots doen in elkeen van ons lewe. Vader, word verheerlik deur die werk wat U in ons lewe doen en help ons om, soos die Heilige Gees, ons leer om met 'n volle verwagting absolute volle verwagting, Here, in die beloftes van God vast te staan totdat die volheid van daardie beloftes in en deur ons lewe manifesteer. Ek dank U daarvoor, ek prys U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Kinders van die Here, julle moet 'n wonderlike aand hê. As die Here wil in ons lewe, dan kuier ons môre weer saam. Tot eer en verheerliking van die naam van die Here. Tot ziens, met die liefde van Jesus.